van 4 en 11 maart, der lezing 13 van die innerlijke eindtijd waarheid in die boek Daniel. Nou, hierdie gedeelte, Daniel 9, is noodzakelijk, maar is meer een geschiedenisstukkie, maar dit zal baat doen, voor ons baat om te kijken wat die geschiedenis in daar die tijd was, en hoe daar die geschiedenis weer in vervulling gegaan het, in hierdie volk specifiek, maar ook in die andere volken die ik praat, as ek sê van een volk, praat ek van die blanke volken. Die rest is niet van belang nie. Iewers in die skrif staan dit in die geschiedenisboeken, dat vader die andere nasies geskep het, zodat Israël teen hulle kan oorlog oefen. Dit is wat hy gedoen het. Dit is wat ons nou mee bezig is, maar hulle het nou die oorhand gekry. Die vijand, die tegenstander Satan, heers oor die hele wereld. Bitter, bitter min wat nog bij Yeshua staat. Ons lees dan vers 1. In die eerste jaar van Darius, die seun van Ahasveros, uit die saadlijn van die Medes, wat koning gemaakt was oor die koninkrijk van die Galdeers. In die eerste jaar van sy regering het ek, Daniel, in die boekrolle gemerkt dat die getal jare waaroor die woord van Jahwe tot die profeet Jeremia gekom het met betrekking tot die pijnhope van Jerusalem 70 volle jare was. En ek het my aangesig tot my meester die Elohim gerig om met vas en in roukleed en as my aan gebed en smekinge te wy. En ek het tot Jahwe my Elohim, dit is Jahwe my God, gebid en belydenis gedoen en gesê, ach my meester, grote en gedigte elk, wat die verbond en die medelye hou vir die wat om lief het en sy gebooie onderhou. Ons het oortree en verkeerd gedoen en besoedel gehandel en gerebelleer die teen u, deur van u gebooie en regsprake af te wyk. Ons het nie geluister na u knegte, die profete wat in u naam gespreek het tot ons konings, ons owerstes en ons vaders en tot die hele volk van die aarde nie. Aan u my meester kom die geregtigheid toe, maar aan ons is die volk, Daniel, sy volk, beskaming van die aangezicht soos dit vandag is, aan die manne van Juda, dis Daniel sy volk, en aan die inwoners van Jerusalem, is nog steeds Daniel sy volk. Jerusalem is die leerstellings wat vader deur Moses gegee het, so dit is hulle wat binnen in daar die leerstellings moes gewees het, en hy praat spesifiek hier met die Leviete, ook oortree het. En dan aan die hele Israël, dis die 10 verstrooide stamme wat ek sê, ook aan die einde van die tyd, die selle lot gaan deel as ons, eindelijk het hulle dit eerste gedeel, die wat nabij en die wat ver is, in die aarde waarin u hulle verdryf het, oor hulle ontrou wat hulle teen u begaan het. Nou, hierdie aarde waarin ons verdryf is, moet jy nou mooi lees in die eindtyd. Ons is nog allemaal meeste van ons in die aarde waarin ons gebore is. Die aarde wat die vader vir hierdie volk gegee het, wat ons republieke was. Maar daar is baie ander mense wat buiten hierdie aarde is, wat wel verdryf is. Meeste maar oor vrees en onzekerheid en wou werk aan een ander plek waar hulle aansoek gedoen het en die werk gekry het. Sy dametjie wat ek toevallig raak loop, laas week, sy is in Centurion en sy roep en sy sê, is jy nie oom Dirk nie? Ek sê, ja, ja, ek is. Sy sê, maar kyk jou video's, en ek is in Dubai, en sy stuur my later een e-post of een WhatsApp, en sy sê, daar is by die 800.000 Suid-Afrikaners in Dubai. Ek het nie geweet, daar is so baie. En waarvan sekerlik die grootste deel blank is. So ons mense is oorals, maar die wonderlike is, hulle verlang huis toe en enige iets wat hulle kan opraap, Afrikaans, lees hulle en luister hulle na, en nou gaan die boodskap daarom uit, waar het seker in die andersins nie uit sou gaan nie. So vader het het doel met alles, soos wat ek al hoeveel keer sê, het het doel met jou om by hierdie hek in te stap, en die doel is nie dat jy vertrap word nie, die doel is nie dat jy hier kom en
ach, voel soos 'n inwoner van 'n tronk nie. Vader het ons hiernatoe gebring sodat ons van hom kan leer. Die hoof ding wat ons moet leer is die liefde. Naaste liefde is maklik te definieer. Doen aan ander wat jy graag aan jouself gedoen wil hê. En dit is die gebooie waarvan ons afgewyk het. Jy sien die al 10 gebooie is, as jy vir vader lief is, sal jy die eerste 4 onderhou. En as jy vir jou medemens lief is, sal jy die ander 6 onderhou. Waarvan nommer 5 eintlik vir al 2 geld. So, vat dit wat gebeur het nou met jou, en slik dit. Slik die bitter pil. Gister kom mense terug, 2 dae terug, toe hulle een job aansoek gekry, en die ou gaan in die middel van die nag optel, het hulle nou nog nie opgetel. Hulle is weer terug, want die man se maand was nie verby nie. En toe moet hy alweer in Babylon in voete. Mense, vader haal julle daar uit, want hy soek jou siel. En nou wil almal kan nie genoeg wag die maand wat ons nou op die plaas moet werk, om weer uit te gaan. Dan het jy niks geleer nie. Niemand kan sy geloof in 1 maand reg kry. Miskien 3 maande, ja. En dis wat ons verkies, is dat jy rukkie sal wees, blootstelling sal kry, wat ek nou hier vertel, en al die ander manne wat ook dinge gee, en hoe ons dan nou ook ander goed vir jou leer. Ek wil is nie so erg nie. Daar is 'n gesegde hoekom die gras altyd groener aan die ander kant lyk. Want daar is meer poefies. Dis hoekom die gras groener is. Hier hoef jy daar minstens nie te bekommer oor kos nie, oor die kragrekening nie, oor waar kom brandstof vandaan, waar kom dat vandaan, waar kom my paaiemente vandaan. Dit word vir jou gegee. Vader doen dit, nie ek nie. Lang kan hierdie plek afbetaal vir ons. So, hier som hy op, en daar die woord in vers 4, belydenis. Dis nie net as volk wat ons moet bely nie, dis belangrik. Maar 'n klomp onbekeerdes kan toch ons nie gaan bely namens die volk nie. So eerste moet jy bely oor jou innerlike aarde. En julle is almal daar buite in ballingskap gestuur, toe julle die ware God van Israel, Yeshua, Messia, verlaat het. Maak nie saak in watter kerk en in watter Israel groep jy is nie. Meeste van daardie groepe erken nie dat Yahweh die Vader in die vlees gekom het nie. Hulle erken dit nie. Soos wat die Fariseërs dit ook nie erken het nie. Want hulle het gesê, daar is geen God voor Yahweh nie en geen God na hom nie. Dit moet nog steeds geldig bly. En die enigste manier hoe dit geldig kan wees, want Yeshua is Immanuel, God met ons, is dat Yeshua Yahweh is. Dit is nie 'n ander story nie. Want daar kan geen ander God na hom wees nie. Maar net so min as wat die Fariseërs kon sien dat hy Elohim self is. En hulle hom gekruisig het, gebeur dit vandag in ons volk, in die regse deel van ons volk, in die gelowige deel van ons volk. Die deel van die volk wat erns het met hulle geloof, word mislei deur roekelose voorgangers wat Yeshua se eer, aansien, status afbreek tot 'n klein handlangertjie. En dis ons groot probleem. Die drie enige God wat die kerke vir ons aangebied het via Calvin, via die paus, dit bestaan nie. 'n Driekoppige God, 3 mans, Vader man, Seun man en Gees man nie. En nou haal ek aan uit die Nederlandse geloofsbelydenis. Almal van ons wat in die kerke was, sisterskerke, moes dit glo. Anders is jy nie gekatkeseer nie. En het jy nie die merk van die kerk aan jou regterhand gekry nie. Jy het alreeds die merk op jou voorhoof gekry toe hulle jou satanies besprenkel het. Dis wat het is. Nergens in die hele Bybel staan daar dat kindertjies gedoop moet word. En van julle nuwe mense, as julle hier is
En jy het nog nie 'n doop deurgegaan nie, jy het nog net daai merk gekry, dan is dit tyd dat jy innerlik vir Yeshua vra om jou te laat doop. Behoorlik in die regte naam. Nou ja, ons het oortree, ons het besoedel gehandel, ons het gerebelleer. Ons het gerebelleer op hoogste vlak, parlementêre vlak. Maar ons het dit toegelaat deurdat ons vir die verkeerde leiers gestem het. Al het hulle vir ons belieg, ons het nie by Yeshua gebly nie. Toe stuur hy vir ons die een staatsman, kerkman, wat ook al se man, erger as die vorige een, totdat ons nou sit met 'n aap soos Ramaphosa. Want hy is precies dit. Breinselle werk nie meer nie. Hoekom werk hulle nie meer nie? Want Vader het in 2014 vir Lukas van Hout gesê, kyk, ek gaan 'n gees van 'n sprinkaan in hierdie swart nasies instuur. En dit is wat het is. Want wat doen 'n sprinkaan? Hy verteer alles wat voor hom is. Wat doen hulle? Hulle verteer alles. Nou is hulle laaste stukkie halmpie wat nog voor is, is julle mense wat in die staatsdiens gewerk het se pensioene. Wie se pensioene is dit? Die witman se pensioene. Want dit kom al baie jare, baie langer as 25 jaar wat hulle aan bewind is. Hulle gaan dit opvreet, hoor dit wat ek nou vir jou sê hier, hulle het dit klaar opgevreet. Ek sê vir jou, niemand gaan hulle keer nie. Hulle gooi dit in daai absolute onproduktiewe masjien wat veronderstel is om krag vir ons te gee. Maar verder, alles, daar is nie 'n stadsraad wat hulle nie opgevreet het nie, hierdie sprinkaan gees wat nou in hulle is nie. Daar is nie 'n kerk wat opgevreet is deur hierdie sprinkaan gees nie. Gaan kyk maar, wie is die 6 hoofde van die AGS? 6 barbare, waarvan die hoof 'n uitgesproke kommunis is. Nou wat is die definisie van 'n kommunis? Hy glo nie aan God nie, want dis 'n kommunis. Dis hoe kommunisme ontstaan het. Frank Tsikane, die hoof van die AGS, is 'n swart kommunis. En hoeveel mense is nog in die AGS? Derduisende, honderde duisende van ons volk. Wat is vir hulle heel alright? Dis nie goed wat gebeur het. Nou gaan ons aan. Vers 8, my meester aan ons kom toe die beskaming van die aangesig aan ons konings, aan ons owerstes en aan ons vaders, omdat ons teen u oortree het. Nou, beskaming van die aangesig is 'n ander woord vir bloos. So met wie praat hy hier? Praat met die blanke nasie. Van ander nasies kan nie bloos nie. Gekleerde nasies kan nie bloos nie. Praat met Israel, met Juda. So dis maar net nog 'n bewysie vir mense wat nou deur die kerk vertel word dat almal binne die verbond is en dat Jesus swart was of gekleerd was. Dit is nou 'n nuwe ding wat oral posvat. En dan kom jy by mense en dan sê hulle, hoe weet jy nie dat Yeshua dalk swart was? Ons weet, want daar is genoeg getuienis, want weet jy wat, ons wit ras skryf goed neer. Daar is mense wat dagboeke gehou het. Nikodemus is een, Josephus is een. Die Romeinse Ryk was hoogs gevorderd in dokumentasie. Niks is gedoen wat in Jerusalem gebeur het wat nie gedokumenteer is en vandag nog in Rome is nie. Dit is daar. Maar nou ja, die vals kerk het nou hou vas op die goed. Vers 9, by my meester ons Elohei is barmhartigheid en vergewing. Al het ons teen hom gerebelleer. Dis hoe groot sy liefde vir ons is. En na die stem van Yahweh ons Elohei nie geluister het om te wandel in sy wette wat hy ons deur die diens van sy knegte die profete voorgehou het nie. Maar die hele Israel het die wet oortree en afgewyk deurdat hulle nie na die stem geluister het nie. Daarom is die vloek en die eed oor ons uitgestort wat geskrywe is in die wet van Moses of Moshe, die knegt van Elohim wat ons het teen hom oortree. Nou die stem van die Ou Testament waar Daniel nou van getuig is natuurlik die wet, die Torah. Daar is seëninge en vervloekinge in Levitikus 26 en in Deuteronomium 28. As jy doen wat Vader sê, dan kom die seëninge oor jou volk. As jy nie doen wat hy sê nie, dan kom die vervloeking oor die volk.
Nou hierdie stem wat in die laatste tyd met ons praat is Yeshua. Want ons is nou in die eindtyd, die stem het gekom, die woord het gepraat, die levende brood, wat in Bethlehem gebore is, in die huis van die brood, want dis wat Bethlehem beteken. En ons luister nie na sy stem nie, en wat is sy stem opgesom, is, jy moet jou vader lief hê met jou hele hart, siel en verstand, en jou naaste soos jou self. En daarin hang die hele wet van Moses. Vers 12, en hy het sy woorde in vervulling laat gaan wat hy oor ons gespreek het en oor ons rigters wat ons bestuur het, deur groot besoedeling oor ons te bring wat onder die ganse hemel nie gebeur het soos in Jerusalem nie. Soos in die wet van Moses geskrywe is, al hierdie besoedeling het oor ons gekom en ons het die aangesig van Jahwe ons Elohim nie om guns gesmeek deur ons te bekeer van ons ongeregtigheid en agtergee op die waarheid nie. Daarom was Jahwe wakker oor die besoedeling, om haar oor ons te bring, want Jahwe ons Elohim is regverdig by al sy werke wat hy doen, maar ons het nie na sy stem geluister nie. Nou, wanneer ons hier kyk, dan sien ons die rigters, die konings, die leiers, wat eerste oortree het in die wette van Vader. In my tyd is die eerste ou wat openlik as leier oortree het in die wet dat jy nie mag vermeng nie, was ou Piet Koringhof, kan jy hom nog onthou? Hy het ons vir hom 'n bruin escort gekry. Is nie 'n karrie. En daar het die leier wat die volk na opgekyk het, het wie minister van Bantu sake nog was, ja, het toe begin en so die res om gevolg en die nie openlik nie in die geheim in die verborgenheid. En dit is hoe ons land ook weggegee is, en ek wil nie daarover praat nie, maar weet maar dat die land is weggegee deur afpersing, want die swartes het genoeg gehad teen hierdie klomp onderhandelaars in 94, dat hulle nie kon onderhandel nie. En dit is die rede, en dit is oor daardie bedrog wat Vader nog steeds vir ons genadig is, of barmhartigheid bewys. Ons moet net Yeshua aangryp, en hy sal nog groter, en hy is besig nou heidiglik hier waar ons sit. Oral so die land begin gemeenskappe saamkom, begin 'n tipe van 'n saamboerdery, wil nie die woord kibbutz gebruik nie, want dit is 'n Joodse gruwel ding wat hulle doen daar waar hulle wit kinders misbruik. Maar waar mense by mekaar kom, 'n stuk grond gesamentlik koop en dan binne die geloof afsonder. Hulle kinders alles uit die skole uithou. Ek wil hier soveel mense wat nou vra, wat moet ek doen met my kind, moet ek my uit die skool uithaal? Hallo, jy moes jou kind al 10, 15 jaar gelede uit die skool uitgehaal het. Ek het dit gedoen, wanneer was ons kinders in graad, hier na die laerskool, toe die eerste swart in die skool kom, toe het ek, kon nie alles nie, want ek het 'n eed afgelê by vader, en ek kon nie my eed breek, ja, dit het ons gekos, om tuisonderrig te doen, maar ons het dit gedoen. Jy kan nie jou kind saam met 'n barbaar, wat gewoonlik in die klasse minstens 5 of 6 jaar ouer is as jou kind, wat 'n libido het, soortgelyk aan 'n bokram, en jou kind daar los op die bank nie. Wel, dis onsinnig, is dan jou, jy is dan die heel liefste vir hulle. Wat gebeur in die 6 ure, wanneer jy hulle nie sien nie? Al die onderwysers in die gewone staatsskole en selfs hierdie groot ryk privaatskole is almal gebreinspoelde handlangers van die ANC regering. En hulle gaan niks doen om hulle ou jobbie in gevaar te stel nie. So hulle is heeltemal bereid om vir 'n Judas loon as huurling van die ANC kommuniste jou kind te leer van allerhande gemors gelowe, want dis wat hulle moet doen, dis 'n soort vak nou, hulle moet allerhande gelowe naboots en deelneem, hulle moet kniel soos hierdie klomp Arabs, wat na Allah toe bid,
die stuk ruimte rots, wat in die vrou, in die vrouwe geslagsdeel vorm uitgekap is, en wat in Mekka lê. So besoedel hulle ons kinders, en ons mag dit nie toelaat nie. En ek weet, baie mense gaan my nou hieroor aanvat, en ek sê nou vir julle, en ek weet, my vrou gaan my ook daaroor aanvat. Dit is beter dat die kind nie skool toe gaan nie, as in daai skole te bly. Amen. Want daar is nie meer tyd oor. Glo jy dat daar nie meer tyd oor is nie? Ja. So wat gaan jy jou kind nou nog offer vir Babylon? Dis die dinge wat ons moet doen. Het hom Siener enige geleerdheid gehad? Nee, hy was 'n paar dae in graad 1. En toe vat sy pa hom uit, en sê, nee man, die beeste moet opgepas word. En toe het hy dit opgepas met die Bybel, en hy daar op die koppie gesit, terwyl hy na die beeste kyk, en het hy daai Bybel geleer lees van niks af. En die ander generaals in die boereoorlog het ook glad nie hierdie verskriklike geleerdheid gehad nie. Maar hulle het een ding gehad, 'n liefde vir vader en 'n liefde vir hulle volk. En dit is waaroor alles gaan. Om somme te maak en te kan leer lees en skryf, dis belangrik. Maar al die ander goed is nie belangrik. In elk geval kan jy dit Google. My tyd was dit nie so. Jy moes aardrykskunde leer. Ja. As jy nou wil weet wat op die land is, dan pons jy dit net uit, where is dit, dan het jy dit. So dan leer jy. Maar jy hoef nie skool toe te gaan en langs barbare te sit om dit te doen nie. Ag, ek bietjie afgewyk, maar dit is groot gruwels wat Vader vir ons hierdie land weggevat het, omdat ons nie lief is vir ons kinders. Want ons doen hierdie ding, ons het dit toegelaat. Waar was ons nou hieronder? Daarom was Jahwe wakker, vers 14. Nee, excuse, die vorige het. Soos in die wet van Moses geskrywe, al hierdie besoedeling het oor ons gekom, oor ons nou, en ons het die aangesig van Jahwe ons Elohim nie om guns gesmeek, deur ons te bekeer van ons ongeregtigheid, en ag te gee op u waarheid nie, op u trooster nie. Want die trooster word nie genoem vir die gees van waarheid nie, en die volk het die rots, wat die waarheid is, Yeshua se gees, het hulle as 'n rots der struikeling gesien, klip van aanstoot, lees in 1 Petrus 2. Maar, vir 'n klein groepie was hier die waarheid trooster moeder gees, was vir ons kosbaar, en ons het die huis gebou. En ek weet hier's groot dinge vir Philadelphia Ark vorentoe, ek wil vir julle die belofte gee. Ek weet nog nie wat dit is nie, want ek wil nie dit vooruitloop nie. Maar weet, byt net 'n bietjie vas. Almal se lot gaan verander, gaan verbeter, nie versleg. En Vader is besig, hy bevry sy kinders hierdie jaar. Hierdie jaar se Pasga gaan die uittog wees, glo ek, vir meeste van ons, uit ons toestand van ellende. Dit gaan 'n uittog wees waar jy nog miskien op dieselfde plek gaan bly. Maar dan gaan 'n klomp dinge om jou verander, wat vir jou dit beter gaan maak, en die worsteling gaan verbyvat. Dink maar daaraan, en vra vir Vader, dat hy ons nie sal verlaat nie. My meester, vers 16, laat toch volgens die geregtigheid, die toren en die grimmigheid, van die stad Jerusalem, berg van die apartheid, afgewend word, want om ons oortredinge en die ongeregtigheid van ons vaders is Jerusalem en die volk, een voorwerp van versmading vir almal om ons. As ons nou kyk wat het gebeur met die stad Jerusalem aan die eindtyd, dit is die nuwe Jerusalem. Stad is leerstellings. Jy kan die NG Kerk of al die sisterskerke ook as 'n stad beskou in die gees, want daar bly 'n klomp mense in daai leerstellings. Die Rooms-Katolieke is 'n stad, Vatikaan, houer van die slang, dis wat dit beteken. En so is hulle wat die nuwe Jerusalem wat neergedaal het, al 180 jaar gelede, is ons in daardie stad wat hierdie goed moes vat, maar het nie gevat het. Hulle bly buite die stad, hulle vertroebel die nuwe leer van Yeshua, en die berg of nasie van sy apartheid, wat ons volk was aan die einde van die tyd. Dit is die grootste aanklag teen die boere in die republieke, eintlik al teen die vryburgers, toe die Engelse oorneem, en die Engelse die wette verander, en die slawe gelykgestel het aan die ander. En die boere was ontevrede dat daar vermengde huwelike plaasvind.
een van Pieter Retief's groot probleme waarop hulle dan een manifest geskryf het en getrek het. Dit het in ons gebied gebeur met die ontdekking van goud en diamante en allerhande gespuis van oor die wereld het hier naartoe gekom en die dinge het verkeerd geloop. En so is ons nou in die ergste vorm, het ons nou beland van valsheid, dat Jerusalem vertrap is, dat die apartheidsvolkie nog net een paar mense is, en dat ons een voorwerp van versmaden is. Smaad beteken, allemaal lach en sê, aha, kyk vir die klomp, idiots. En dis wat hulle vir ons sê, ek ervaar het elke dag, deur my eie mense, omdat ons die nieuwe Jerusalem, die nieuwe leer van liefde van Yeshua, wat niks anders is as die vier evangelies nie, omdat ons dit aanhang, wil hulle niks daarvan weet. En ek kan nie sien hoe jy deel van die bruid kan word sonder die nieuwe Jerusalem, want jy moet daar indry. Uit Sion, dink ek sê, sal die wet uitgaan en die woord uit Jerusalem. Sion is ons, en is die wet van liefde, en die woord, die nieuwe Jerusalem, wat Yeshua gebring het, dier die trooster. Hoor dan nou ons Elohei na die gebed van die knecht, en na sy smekinge, en laat die aangesig skyn oor die apartheidsplek wat verwoes lê, vir my meesterse onthalwe. Neig die oor, my Elohei, my God, en hoor, open die oor, en aanskou ons verwoeste plekke, en die stad waar die naam oor uitgeroep is, want nie op grond van ons geregtigheid werk ons ons smeking voor die aangezicht nie, maar op grond van die grote barmhartigheid. My meester hoor, my meester vergeef, my meester merk op en doen dit, vertoef toch nie, op u onwil, my Elohei, want die naam is oor die stad en die volk uitgeroep. Dit is die smekinge wat dank Vader ook in die afgelope jare in hierdie volk uitgaan. Selfs deur mense wat nog vasgevang is in die ou Jerusalem, is daar minstens iets wat hulle aan vashou wat Vader vir ons laat opstel het deur die gelofte gangers van 1838, 16 December, Sarel Selje en Andries Pretorius, en is hulle nog besig om die gelofte te hou en te bid vir vergifnis en te bid dat Yeshua ons lot sal verander. Dit is precies net so. Die apartheidsplek wat woes lê is ons hele alles, ons regering, ons geestelike goedere, ons welsynsgoedere, ons finansiële goedere, dit is nie eens meer in ons hand nie, alles is weg. So dit wat Vader vir ons as een volk nagelaat het en gegee het en gekoop is met bloed op hierdie grondsuit van die ewenaar waar ons woon, daar die goed het ons self verwoes dier het weg te gee. Maar nou smeek hy, en toch het Vader hulle teruggevat na hulle ballingskap, 70 jaar, toe bring hulle weer Jerusalem toe en hy gee hulle vermoe om als te herbou, gaan lees die boeken van Esra en Nehemia. Wat terwijl hy nog praat, sê daar in vers 21, in gebed, het die man Gabriel, wat ek uitgeput van vermoeienis, een vorige keer in die gezicht gesien het, na my gekom omtrent die tyd van die aanspuis bydra. By die begin van jou smekinge het een woord uitgegaan, en ek het gekom om hom mee te deel, want jy is een geliefde man, gee dan ag op die woord en verstaan die gesig. Nou, in Afrikaans sal ons sê, gekom om dit mee te deel, en in Hebreeus is daar nie dit nie, daar is net hy of sy, of hom of haar, en dis die woord is manlik, gees vroulik. 77 talle is oor jou volk en oor jou stad van apartheid bepaal. En waaroor is dit bepaal? 1, om die opstandigheid te volëindig. Dit is hierdie opstandigheid wat ons volk teen Vader gepleeg het in die afgelope paar dekades. Oortredinge te beseel, so hy gaan dit vir ons vergewe. Die maat vol te maak, dis vir die vyand, wat op hierdie stadium onbeheerst
bezig is om ons volk te vermoord, te vernietig en te verpletter. As het niet met pangas en AK-47's is in die nacht nie, dan is dit door allerhande beestziektes, schaapziektes en allerhande nonsens wat hulle bring, zodat die boer sy producte net nie kan verkoop nie. Want daar staan reeds een klomp Indiërs, Chinese en Swartes om ander vleis in te bring, ander producte in te bring. Weet julle dat meeste van ons melk kom van Holland af? Hulle meng 50% van Hollandse waste wat hulle nie daar kan gebruik nie, meng hulle in ons melk in. Al die groote ons. En toch was die soveel melkboere dat ons op stadiums oorskotte gehad het. Want dit is hoe dit nou lyk. Hulle het hulle mes in vir ons. Maar Vader sê hulle maat sal volgemaak word. Hy sê en die ongeregtigheid te versoen. Hy is die enigste een wat het kan versoen as ons vraag. En die ewige geregtigheid het ek daar gedink. Dit is die Melchisedek orde. Dit is die orde van geregtigheid. Konings van geregtigheid. Gaan kom aan die einde van die tyd. En om gesig en profeet te beseel, is het genoeg op inlichting gekry in die afgelopen tyd, dat Yeshua sê, al die profetieën van die Bijbel, alles kom nou in vervulling. Self die moderne profete, soos om Siener en Johanna Brand, al die profetieën kom nou in vervulling. So dit word beseel, en om wat apartheid van apartheden is, te salf. En dit is die nieuwe priesterorde. Die Melchisedek priesterorde, die orde van gerechtigheid, gaan nou gesalf word. Want dit is die apartheid van die apartheden, dit is die allerheiligste, volgens die prentjie daar, is die allerheiligste of apartheid van apartheden, is jou gees. En wanneer jy deur die voorhangsel weer gebreek het van jou siel, en een geword het met die bruidegom, dit is salving. Dit is die salving van die apartheid van die apartheden. En dan is jy een mens op aarde, wat nie meer vernietig kan word nie, nie meer kan sondig nie, wel jy kan, maar jy sal nooit meer nie. En dan het Vader sy ewige orde van Melchisedek tot stand gekom. In Danielse tyd het dit nie gebeur toe hulle terug is na Jerusalem toe nie. Ja, een paar jaar later, wel heel wat later, het Yeshua gekom. So 70 sewetalle kan jy nou een paar maniere kyk, 'n sewetal is 49 jaar. Of, kom ons maak het nou makkelijk, 50 jaar. Dan moet jy 70 maal 50, is 3,500 jaar. Daar is ouwens wat baie berekeninge gedoen het, ek sal kyk of ek van die goed in die handen kry, maar weer eens, vir ons is die inhoud belangriker as die tyd. Die tyd sal ons weer deur te kyk na die tekens. Vers 25, nou moet jy weet en verstaan. Van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herstel en op te bou, tot op een gesalfde regeerder, is 7 sewetalle. En 62 sewetalle lang sal sy herstel en opgebou word, met pleine en slote, maar in tye van benoudheid. En na die 62 sewetalle sal die gesalfde afgesny word, maar sonder iets vir hom. En die volk van die regeerder wat sal kom, sal die stad van die en die apartheid verwoes, maar sy einde sal met een oorstroming wees, en tot die einde toe sal dit oorlog wees, vastbeslote verwoestings. En hy sal een week lang met baie een sterk verbond sluit, en gedurende die helfte van die week sal hy slagdier en spuis bydra laat ophou, en op die vleuel van gruwels sal daar een verwoester wees, en wel tot aan die einde, en wat vastbesluit is, sal oor wat woes is, uitgestort word. Daar is baie maniere seker om hierdie gedeelte, die vir al die laaste twee verse, te interpreteer, en dit sien ek as beide die bose en die goeie, wat hier beskryf word. Nou, Daniel 9:27, een week, kan dan 7 jaar wees. Hy praat van een tydperk van 7 jaar, maar in die helfte van die week, na 3,5 jaar, dan laat hierdie persoon slagdier en spuisbydraers op. Of anders te gestel, laat hy die Levitiese orde op.
En dit kan niemand anders te wees as Yahshua waarvan in vers 27 gepraat word. Eerstens in die helfte van die week, en ons weet dier die geskiedenis en dier baie navorsing wat mense wat hier sit vanmorgen saamgehelp het, het ons dan dit gekry dat Yahshua in die middel van die week op een woensdag gekruisig is. Zodat hij kon opstaan na 3 dae en 3 nachten, soos wat die eerste dag aangebreek het. Nie soos die kerk sê vrijdag aan tot zondag nie, want het is nie 3 dae en 3 nachten nie. So dit is in vervulling gegaan met Yahshua in die middel van 7 jaar, na 3,5 jaar wat hij begin predik het, en dan in die middel van die week op een woensdag. Ongelukkig skuif dit elke jaar rond, en is dit nie altyd in die middel van die week nie, namelijk die Pascha nie. Want die Pascha was die aand voor sy slagte. Maar ons, by Dogter van Sion, het een nieuwe kalender gekry, of een kalender wat deur Henoch gebruik was, wat die middel van die week natuurlijk aangedui het, want ons het dit as een vaste punt gevat destijds. In 2014 het Vader echter vir ons die laaste gedeelte van die kalender gegee, en nou val elke keer val ons Pascha op een Sabbat. Dit is hoe dit nou werk. Want onthou, jy het nie 364 of 360 is die ronde getal. Jy het 365 in 1/4 dag. En dan skuif die ding maar rond. Nou, hy sê, een gesalfde sal afgesny word. En die volk van die regeerder wat sal kom, sal die stad van apartheid verwoes. En dit het precies gebeur. In Danielse tyd is die stad van apartheid was die fysische Jerusalem, wat hulle heeltemal afgebreek het in die tyd van hulle wegvoering na Babylon toe. Maar toe hulle nou terugkom, het hulle dit vir amper seker 300 jaar opgebou. En ongeveer 30-40 jaar na Yahshua gekruisig is, het hulle Babylon het hulle Jerusalem heeltemal verwoes. En dit was keizer Nero wat gekom het. En hulle het als afgebreek en almal doodgemaak wat hulle gekry het, behalwe die wat hulle weggevoer het ook. So die goed het in vervulling gegaan. Ek is nie goed op tye nie. Ek moet vir julle eerlikwaar sê, ek het jare van my lewe, miskien 25 jaar gelede, het ek baie tyd aan spandeer. Maar ek nie meer nie. Ek kyk na ouens se tye en dan sê ek, goed, kom ons kyk maar wat gebeur. Gewoonlik sien 'n mens 'n profesie net kort na die plaasgevind het. O, daar het nou in vervulling gegaan. Soos allemaal nou met sienerse boodskappe. O, wie dit nou gebeur, dit het gebeur. Ons wacht nou vir die Turk om mal te word, ons wacht nou vir die groot 3 vuure waar daar moet aan die brand gesteek word, en. En die siekte, of die pes is reeds op die aarde nou, want het gaan met hand oor hand. Ek weet nie, wat hoor jy, hoeveel syfers, ek hoor gister al die Europese lande het dit nou. Ja, Italië van die klimaat. Ja, Italië is baie, baie erg. Iran is net so erg, van hulle leiers het al gesterf. So ja, moet nie opstaan in die ochend en nie te bid vir beskerming. En hy sal jou nie teleurstel nie. Baie dankie.